Vakansie op 'n kusdorp. Hoe salig, hoe heerlik, hoe idyllies. Lang strande, mooi meisies, jong helde, nuwe maats, ou vriende. Vakansietyd op 'n kusdorp is mos altyd vet pret. Of is dit? Dis 'n oortreding, ek gaan julle aangee. Hoor julle my? Vakansiegangers, julle het geen respek vir mense dorp nie. Hierdie Saterdagoggend om 9:00 op Via.